Ek was 14 jaar getroud met 'n ex-polisieman waarvan daar 3 seuns gebore is en 'n paar jaar later is ek met Poenie se pa getroud en ons was 11 jaar getroud toe en Poenie was toe nou gebore uit die huwelik. En sodoende het ek my 2 ex-mans gelos omdat hulle rondgeflerry het. En ek het toe nou 'n kerel daarna gekry vir wie ek vir amper 7 jaar gesorg het. Dom, nee. Maar in elk geval, toe het ek my ex-kerel gevang met my ex-skoondogter en hom toe die trekpas gegee. So dit is maar die kort om die lank om my storie. En sodoende het ek sedert November moes ek gaan selfondersoek instel het en besef het, maar wat is dit wat ek in die lewe wil hê, want ek het nog altyd alles vir almal gedoen en myself laaste geplaas. Sodoende het ek begin met my gewigsverlies journey en ek het al 41 kilogram verloor en 31%, ek is van 54% body fat af na 23% toe en sodoende het ek die einde van die maand mos die body transformation. In die laaste jaar het ek myself in soveel maniere gevind. Ek het gegroei in soveel maniere, nie net geestelik nie, ek het fisies, emosioneel gegroei. En dis ook deels hoekom ek begin het met die Legacy Builder program, want een van my drome is om my seun in Nieu-Seeland te gaan sien en my kleindogter in Uruguay geseënde